didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. Hartseer koue dag. Ek wil graag die name net lees van die draers, en ek wil vraag dat ons so lang daarmee kan begin. Die volgende draers gaan die kus vir ons inbring. Dis MP, dis die pa, Johnny Eyberg, skoonpa, Hannes Du Plessis, oom, Stefan van Westhuizen Swaar, Heinz Kool, vriend, en Cornelis Botha Swaar. Ek vra dat julle so lank vir ons sal reg kry. En dan gaan ons, terwyl hulle net nou die lichaam vir ons inbring, ook gaan Carla en Erik vir ons sing. So sterkte vir julle ook. Ons sien uit om na julle te luister. Grace will
And we've been there 10,000 years, bright shining as the sun. We've no less days to sing God's praise. Dis net seer vir 'n oomblik. Die idee van wat almal sou dink is te veel en met rede. Ek het iemand nodig nou meer as ooit. Ek kan onthou jy het beloof en die terugdink vernietig my siel. Ek sal moet vorentoe strewe. Inali, Sandra, NP, Johnny, van my, al die familie. Ek dink ons is allemaal hier vandag om vir julle te sê, ons het niks om te sê, iets te sê wat julle hartseer gaan wegvat. Sandra, vir julle, ek is so verskriklik jammer vir julle. Maar ons is hier om die troost te ontvang wat net die Here kan gee. Ek dink ons is vandag hier om drie goeders te doen. Eerste plek is om die troos van die Here te ervaar, die troos wat kom deur sy gees, deur sy opstanding. Ons is hier om afskeid te neem. Maar ons is ook hier om Haie se lewe te vier. Om terug te dink aan die mens wat hy vir ons is. En ons mag sê is, omdat ons glo in die opstanding van Jesus Christus. Maar ek wil graag, kom ons begin en ons bid saam. En as ons bid, dan bid ek dat julle die teenwoordigheid van die Here deur sy gees sal beleef. Kom ons bid saam. Almagtige God en hemelse Vader, dis nie vir ons lekker om hier te wees nie. Heer, ons harte is stikkend en ons het nie woorde nie. En toch, Here, is ons hier om mekaar te troos, maar vooral om die troos van U af te ontvang. Here, ons hoef mekaar nie te troos met leefwoorde nie, want ons weet dat Haie vir U geken het en U gedien het en vir U lief is. En daarom weet ons, dat Here, dat U ook vir hom die opstanding en die lewe is. Maar Here, selfs die wonder van die opstanding, die wonder van die ewige lewe en die hemelse heerlikheid, vat nie al ons trane vandag weg nie. Here, maar dankie dat ons weet dat ons mekaar weer sal kan sien. Ek bid in besonder vir ag almal, die familie, die vriende, vir almal wat stikkend is.
En Here, ek bid dat ons ook vandag net baie naby aan U sal voel. Here, seën ons ook as ons na U woord luister, dat U woord deur U gees vertroostend sal wees. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, ek wil vir julle vra dat julle, dat ons sal saam sing. Die eerste lied, en al die liedere is hier in die boekies, so ek wil maar hê julle moet julle boekies reg hou. Die eerste lied wat ons gaan sing is Soos 'n Wildsbok. So kom ons sing dit saam, Soos 'n Wildsbok. Geliefdes, ek wil nie vandag lang praat oor depressie nie, maar ek wil toch iets net sê daaroor, omdat ek dink dis nodig. Want ek wil eerlik vandag vir julle sê, Haai het nie sy eie lewe geneem nie. Haai is dood aan depressie. En depressie is 'n siekte en is 'n werklikheid en is 'n verskriklike siekte. En as jy nog nooit in jou lewe depressief was nie, dan is ek so bly saam met jou. Maar ek was al een keer in my lewe daar. En dis iets wat mens vir niemand kan beskryf nie. En ek wil sommer net 'n gedig lees van ou Koos Du Plessis, wat so ietsie uitdruk van depressie. Die ergste ding van depressie in my geval was die ongelooflike eensaamheid wat mens beleef as jy depressief is. Dis die eensaamheid wat die teenwoordigheid van mense niks aan doen nie. En dis die eensaamheid wat mens selfs die teenwoordigheid van die Here nie beleef. En ek dink ou Koos Du Plessis het ook met hierdie donker kant geworstel, toe hy geskryf het, as almal ver is, word die hart skielik oud. As die wêreld 'n ster is, afsydig en koud, smeer die gordyne komplot teen die lig, krimp die kusyne en deure sluit dig. As almal ver is, vind jy jouself waar jy in laai en stil hartkamers delf. As almal ver is, vind jy jou siel weerloos en eensaam soos 'n vrou voor 'n spieël. As daar geen een is, sit jy als op die skaal, want jy weet wat geleen is, word eindelik gehaal. Dan kom die waarheid en besweer elke leen. Skenk jou weer klaarheid, maar laat jou alleen. As almal ver is, vind jy jouself, waar jy in laaie en stilhartkamers delf. As almal ver is, vind jy jou siel weerloos en eensaam soos 'n vrou voor 'n spieël. En al wat ek vir enigiemand sê, as jy ooit voel dat jy regtig depressief is, nie bietjie af is nie, nie bietjie mismoedig is, dis nie depressie, gaan praat met iemand. Geliefdes, ek wil graag vandag van ons 'n stukkie die woord bring, en ek het soveel bevestiging ontvang, dat hierdie woord regtig die troostboodskap is, wat die Here vandag ook vir julle wil gee. Want ek weet, daar waar julle nou vandag sit, is die hoop
baie min. En is die wereld baie donker. Maar ik wil graag vir julle een stuk lees uit 2 Korintiërs. Uit 2 Korintiërs van vers 1 af. Hierso Paulus, sê Paulus, om te roem het wel geen sin nie, maar terwijl dit dan nou moet, kom ik bij die gezichte en openbarings wat die Heere gegee het. Ek ken een man, en dan praat hy nou eindelijk maar van homself, ek ken een man wat aan Christus behoort. 14 jaar geleden is hy weggeruk tot in die derde hemel. Of dit met die lichaam was of sonder die lichaam, weet ek nie, net God weet het. Ek weet ook dat hierdie man weggeruk is na die paradijs toe. Of dit met die lichaam of sonder die lichaam is, weet ek nie, net God weet het. Maar selfs van hierdie verhevenheid van my openbaring sal ek nie roem nie. Daarom, so dat ek nie hoogmoedig sou wees nie, is daar vir my 'n doring in die vlees gegee, boodskapper van Satan, om my met die vuiste te slaan. 3 keer het ek vir die Here gebid dat hy dit van my sou wegneem. Sy antwoord was, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek liever roem oor my swakhede, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikheid ter wille van Christus, want as ek swak is, is ek sterk. Hierdie glo ek regtig is ook vir julle die woord vandag. Dat die Heere vandag vir julle wil sê wat vers 9 sê, my genade is vir julle genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Weet julle geliefdes, ons praat nie maklik oor ons swakhede nie. Ek dink ons is baie keer selfs bang om ons eie swakhede vir onsself te erken. Dis vir ons makliker om te praat oor ons voortreffelikhede. Ek dink ons is bang om ons swakhede voor mense te ontbloot. En so baie keer skuil ons maar agter fasade. Gee ons voor dat alles oukei is, dat ons in beheer is. En baie keer is dit nie die waarheid nie. Weet jy, broer en suster, ou Paulus het baie rede gehad om geestelik te roem, om 'n regte ou geestelike hoogmoedige snop te kon wees. Weet jy, niemand het meer gedoen in die geskiedenis van die mensdom om die evangelie te versprei as Paulus nie. Verder gereis. Niemand het meer swaarkry beleef as juist Paulus ter wille van die evangelie. En weet jy, dan beskryf hy 'n ongelooflike ding wat met hom gebeur het. Hy beskryf dat hy weggevoer is na die derde hemel toe en toe na die paradys toe. En ek het al baie keer gewonder, ek weet Paulus het 'n paar keer in sy lewe baie naby dood ervaring gehad. En ek wonder of 'n naby doodse ervaring nie vir hom toegang gegee het tot hierdie ongelooflike ding wat hy beleef het, dat hy die hemelse heerlikheid beleef en gesien het. Dinge beleef het wat ander mense nie kan oor praat nie. Weet julle, en Paulus kon maklik hierby vasgesteek het, by sy voortreffelikhede. Maar iewers langs die pad, moet Paulus 'n verskriklike belangrike ontdekking maak. En dit is, dat sy krag lê nie in sy voortreffelikhede nie, maar sy krag lê juis in sy swakhede. Dis 'n moeilike ding om te erken. Maar weet jy, Paulus ontdek dat wanneer hy swaar kry, dan raak hy roekeloos in sy vertroue in die Here. As hy rock bottom in sy lewe geslaan het, en glo vir my, Paulus het rock bottom geslaan, hy was hoeveel keer in die tronk gewees, hy sterf uiteindelik as 'n martelaar. Hy ken rock bottom. Maar daar by rock bottom,
maak hy 'n ongelooflike ontdekking. Is dit juist daar waar hy roekeloos op die Here kan vertrou? Gee dit hom toegang tot die ongelooflike krag van God. Daar by rock bottom. Geliefdes, daar is ons nederig genoeg om in afhanklikheid te begin leef. Weet jy, daar is ons nederig genoeg om beheer prys te gee en te sê, Here, ek weet nie meer nie, ek weet nie hoe nie, ek weet nie hoe gaan ek hier deurkom nie. Om vir die Here te sê, Here, vat net. Want ek weet nie. En dan skielik word ons gekoppel aan die kragbron van die kosmos. Word ons gekoppel aan die krag van God se liefde. Weet julle, Paulus sê vir ons in 'n ander gedeelte in Efesiërs 1, dan bid hy, en hy bid vir die gemeente, dat die gemeente se geestesoe verhelder sal word, maar dit is eintlik 'n swak vertaling van geestesoe. Eintlik is daar baie mooier woord wat hy gebruik. Hy sê, hy praat van ophthalmos tes kardia, wat beteken met die oe van die hart. Hy bid dat die gemeente met die oe van die hart sal sien watter krag daar is tot ons beskikking, ons wat in die Here glo. En weet jy, ek wil vandag vir julle verseker dat die krag waarvan Paulus hier praat, is die krag wat Jesus Christus uit die dood uit opgewek het, en daar die krag is tot julle beskikking. Daar die krag is tot julle beskikking wat Christus uit die dood opgewek het om vir julle uit die stof van die hartseer op te tel en te vertroos. Weet jy, ek dink vir almal wat vir haie lief was, en ek wens ook het om beter geken, maar vir almal van ons wat vir haie lief is, is hierdie 'n verskriklike week. Hierdie is rock bottom. Ek dink eintlik nie daar kan iets slegter wees as om deur hierdie hartseer te kom. En ek wil nie vir hom kyk nie, want hy was my so mooi, as ek vir hom kyk, dan word ek so hartseer, en ek sê nou nie daardeur, dat lelike mense mens minder hartseer moet maak nie, nee, maar, hy is so mooi. En nou geliefdes, wil die Here, ek weet, daar waar julle nou sit, is die donkerste plek. Die diepste plek op aarde, is die Mariana Trench. Dis daar naby Japan. Dis die donkerste plek op aarde. Dis 11 kilometer onder die oppervlakte. Dis donker. En ek dink, dis waar julle nou voel dat julle is. Maar julle gaan as Godse kinders 'n ongelooflike ontdekking maak, dat ook daar in die donkerste van donkerste plekke kan God se teenwoordigheid sy lig laat skyn. Selfs daar in die donkerste van donkerste plekke, waar niemand tot mens kan deurdring nie, kan God se liefde ons bereik en ons optel, en ons toegang gee tot krag wat ver bo ons beskikking is. Die boodskap wat die Here vanoggend vir julle wil gee, is my genade is vir julle genoeg. Dis 'n belofte. Weet jy, broer en sister, en as miskien jy ook al in jou lewe die donker plekke gesien het, as jy dalk al in jou lewe 'n
stikkende hart beleef het. Weet ons aanbid een God wat self een stikkende hart ken. Geliefdes op Golgotha, het het vir 3 ure donker geword, toe God sy enigste seun geroep het, my God, waarom het u my verlaat? Weet jy, broer en sister, daai donker, glo ek, is die donker van Godse hart wat breek. Wat breek, omdat sy seun moet sterf vir ons sondes. Omdat sy seun moes sterf om vir haar hier die lewe te gee. Omdat sy seun moes sterf sodat julle nie sonder hoop hoef te treur nie. Weet julle, daar's 'n ou liedjie. Dis nou nie 'n vreeslike mooi liedjie nie. Maar het vat vir my saam wat hierdie gedeelte vir ons sê. Die liedjie se titel is There is nothing stronger than a broken heart. En liewe familie en liewe vriende, almal wat hartseer is, as jou hart vandag stikkend is, mag jy beleef dat God se genade vir jou genoeg is. 'N stikkende hart gee ons toegang tot die onverklaarbare teenwoordigheid en die liefde van God. Mag julle weet, mag julle glo, dat selfs hierdie groot hartseer julle nie sal skei van die liefde van God wat in Christus Jesus is nie. Mag julle weet en mag julle glo dat hy wat sy seun vir julle gegee het, sal al die ander dinge, ook die troos in Christus, uiteindelik vir julle saamgee. Amen. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie dat U ons ontmoet in die donker tye, in die donker plekke, in die stikkende oomblikke van ons lewens. Dat geen donker te donker is en geen diep te diep is, dat U liefde en U teenwoordigheid ons nie daar sal kry nie. En Here, nou bid ek, ek bid, dat, al is dit miskien nie vandag nie, al is dit nie môre nie, maar dat almal wat stikkend is, U krag en U troos sal beleef, ook daar waar hulle stikkend is, in Jesus naam. Amen. Geliefdes, ek wil net graag, ons gaan so 'n bietjie van 'n lewensviering hê, en ek wil nou nie, julle moet nou nie hartseer wees nie, ek wil hê julle moet hartseer wees nie, maar ek vra ook dat julle gaan opgewonde wees oor wie Haie is. En dit was mos 'n interessante mens, en dit was 'n mens wat gehou het van lag, dit is 'n mens wat alles kon doen, dit is 'n mens wat vir ander mense omgegee het. En as ons hierdie slide sou kyk, kom ons vier iets van sy lewe. Ons gaan die slideshow kyk, en dan gaan ek geleentheid gee vir sy oom Hannes Du Plessis, gaan vir ons 'n kort huldeblyk bring, Adrian Labuschagne, 'n vriend, gaan vir hom 'n huldeblyk bring, Stefan van die Westhuis en sy swaar gaan, en dan Magnus en Jason. Maar nou wil ek ook vir jou vra, as jy voel, jy wil ietsie sê, maar nou net nie 'n elle lange toespraak maak nie, maar as jy ietsie vir ons wil deel, miskien 'n storiekie wil deel, van iets wat jy saam met haar jy beleef het, moenie skaam wees nie. Kom deel dit met ons. Kom ons vier iets in die hartseer, ook van sy lewe. Ik is een vreemde hier, ik heb mijn land gelost, ik heb jouw pad gekruist,
Ik heb jouw spoor gevolgd. Jij hebt gezegd aan terug. Moet niet op mij vertrouwen. Maar jij is een deel van mij. Hoe kan ik zonder jou? En ik weet die toekomst is onzeker. En die donker is dichtbij. En ik weet ons wacht een lang reis. Recht door die woestijn. Recht door die woestijn. Maar jouw land is mijn land. Jouw volk is mijn volk. Jouw taal is mijn taal. Jouw God is mijn God. En jouw droom is mijn droom. Jouw pad is mijn pad. Jouw toekomst, mijn toekomst. Jouw hart is mijn hart. Mijn hart. En ik weet jouw volk is bang voor ons wat anders is. Maar ik zal bruggen bouwen daar waar die afgrond is. En ik zal terug verlangen wanneer die wind zal waaien. Wat uit die zuiden komt van mijn geboortegrond. Maar ik zal sterk wees en ik zal oorleven. Want ik wil naast jou staan, al zal dit moeilijk wees. Al zal dit moeilijk wees. Want jouw land is mijn land. En jouw volk is mijn volk. Jouw taal is mijn taal. En jouw God is mijn God. En jouw droom. Jouw droom is mijn droom. En jouw pad is mijn pad. Jouw toekomst, mijn toekomst. En jouw hart is mijn hart. En mijn deel is jouw deel. En mijn brood is jouw brood. Jouw leven, mijn leven. Jouw dood is mijn dood. En wanneer die donker komt en jouw mensen mij ontwijken, zal ik mijn liefde geven totdat die haat verdwijnt. Totdat die haat verdwijnt. Jouw huis is mijn huis. En jouw angst is mijn angst. Jouw stilte. Mijn stilte, jouw land, is mijn land. Is mijn land. Haie het meer gedoen in sy leeftijd. Kan julle hoor? Ja. Het meer gedoen in sy leeftijd van amper 26 jaar as wat baie mense ooit reg kry of in 'n leeftijd van 70 jaar of meer. Hy was 'n uitnemende sportman en het 'n sukses gemaak van elke sportsoort wat hy aangepak het. Nodeloos om te sê dat die meeste kere wat Haie in 'n spesifieke span was, daardie span die wedstryd liga of kampioenskappe gewen het. Hy het met 'n vasberade wil talle beserings oorwin om verder aan sport deel te neem. En toe die beserings om uiteindelik dwing om op te hou, het hy hom op afrigting toegespits en net so 'n groot sukses daarvan gemaak. As sy oom het ek heel wat van sy skolesport na gekyk en sy leiers eienskappe was opmerklik hoe hy van vooraf gelei het. Ek kan nie veel oor sy universiteitsdae sê nie, want what happened in Potts stays in Potts. Maar ek is oortuig sy studentenvriende sal kan bevestig dat hy 'n leier en 'n spanspeler was. Die bewys daarvan is te sien op die talle huldeblyke
en commentaar wat die afgelopen paar dagen op sociale media was. Haie was bitter lief in Namibie, maar zijn liefde voor Inali was groter en hij besluit om hier in Bethlehem te komen en een bijdrage te leveren. Ik denk een van Haie zijn bijzonderse eigenschappen, en hij was zo sterk soos een beest, was dat hij voluit geleefd heeft. En allemaal in zeker wil maak, allemaal is gelukkig en net die beste van allemaal. Zo heeft hij verleden jaar die Sky 100 aangepakt en succesvol klaargemaakt. Niet voor hemzelf niet, maar het was opgedraaid aan zijn nichtje, wat behandeld was voor kanker. Hij was lieve jacht en hij had nooit de gelegenheid laat voorbij gaan. Nie. En hij was nog gelukkiger als Inali samen met hem gejaagd had. En ik was bevoorrecht om daar die geluk te zien 3 weken terug. Ek is oortuig dat as Haie vandag een wens kan uitspreek, dat het is dat ons allemaal hier moet voortbouw op die legacy wat hy achterlaat van voluit leven. Ek sluit af met hierdie en ek wil heel ons moet het onthou. Een persoonse karakter word nie gemeet aan een enkele optrede nie, maar aan die manier hoe hy leef en die verskil wat so'n persoon gemaakt het in die gemeenskap. Haie, we salute you. Het was altijd zo lekker om in aan te komen met de deur waar wij
Jy het geen geheim daarvan gemaak, dat jy mens onder jou dak weet. Jy het een mens wil al uitsien aan die volgende keer of ontmoeting, want jou planne was baie in jou levenslustig en groot. En jy was een sierlijke man waar jy het. Jy het soos aanskoek gepas en jy was vir ons allemaal een voorbeeld van beste vrienden in die huwelijk. Ek sal die lewe lang na jou verlang, as ek het deed jou dag in die kiewoorse. Ek sal nooit diezelfde naam op baal of op taksel kan kry. Daar sal geen silver paule met een geel wonderplaat vir my rij, sonder een duisend stories. Ek gaan enig my kinders vertel van my beste pijl, vir my gestuur al die pad van die noorde tot in Potch. Ek sal my tyf van en aan weer met een groot hart en een dodelijke recht en geest. Ek kap jas aan tydens eerste jaarsconcert in die ambities die haakak op wat laag keer los het werk op die Suidwesters en trots en het volle bors. Haie, vandag op die 26e verjaarsdag, vir ons jou, die jong man op wie ons trots is. Ek sê elke jaar jou vier met een stukje dun bors oor die kode soos jy dit verwijs. Ons sal jou lag, ons sal lag soos jy het, ons sal bou vir al die mooi wat jy ons lewens gebring het. Rus sag, bitch, tot ziens en tot weer sien, jou kom ons. Ek is nie een man van vele woorde nie, ek het nie so lang speech geskryf nie, ek het enig gedink, so ek hou het maar kort en krachtig. Jy kon met een kort tydjie groot inpak in die mense leven maak, so ons hou dit so. En jy was een van die mense wat in jou leven gekom het, wat vir jou kon leer om elke dag te leven asof het die laaste dag is. Hy het ons allemaal geleer om voluit te leef en die beste te maak daarvan, en hy het nie een geleentheid by hom laat voorbij gaan nie. As hy gehoor het, daar is ding waar toe hy kan gaan, of as hy geleentheid het, hy het nie uitgestel vir die volgende keer. Hy het gesorg dat hy daar is, want dit is sy kans. Dankie julle, tot ons weer sien, Swara. Ek het vandag my Skyrun kouse aangetrek, ons het altyd gesê, as ons dit kon maak, gaan ons enige ding maak, maar ek weet nie so mooi nie. Ek wil net namens die berugte bomsquad een paar dinge sê oor Haie, en die probleem is, Haie was nie die bomsquad nie, hy was die hele span, en hy was kaptein. Wat sê een mens oor een man wat enig iets kon doen? Haie kon enig iets doen behalwe speech, sy hart was daarvoor te klein. Die dag waar ons jou leven vier en jou groet, kom soos een stoomtrein op my afgehardloop, en ek skraap nog moed by mekaar om hierheen in die rib te kan duik. Soms in die leven, en het is skaars, kry mens een vriend wat jou siel kan raakloop en raak leef. Haie, jy was so'n type mens, jy het mense raak geleef, het een groot impak gemaak. Ek kies vandag hiermee om herinneringe saam jou te koester, ons goeie tye saam jou te vat. Ek wou nog een paar groot oomblikke saam met jou deel. Een ramparty, een braai en een trailran sal moeilik dieselfde wees. Daar is nou een ou daarboe waar die bal hard kan opvat, of hoe het jy altyd gesê. Ek gaan afsluit en groet met die woorde van dichter Jansel Jee. Stil broers, daar gaan een man verby. Hy groet en dis verlaas. Daar is maar nog een soos hy. Bekyk om goed, rus sag. Hallo julle, ek is Jason. Ek is een persoon wat nie baie maklik vriende maak nie, maar een klein groepie mense. En 2016 was ons op een Namibiese vakantie saam met ons skoonouers, ek en Haie. En hy was huis toe, waar hy op sy gelukkigste was. Ek wil op hy huil, ek wil gelukkige stories van hom vertel. Want as ek terug, hierdie week terug drink en wat om te sê, en al wat ek kan hoor is Haie sy lach, sy blydskap. So ja, ek wil maar net een paar lekker stories deel. Toe ons nou hier by die derde dag kom, toe is ons drank op, en dit is een krisis in Namibia.
want het is warm en ek hoor die hele tijd iets om te drinken. En ons skoonouers, om Johnny en my skoonpa vra, hulle geef ons elkeen hulle kredietkaart. En ek en hy het nie 5 meter uit die plek uitgerei en so vir mekaar gekyk en dink, hulle het die grootste fout van hulle leven nou net gemaakt. Dit is een groot probleem, ons kom nou net uit Waar City uit. En ons kom in die bordelstoer en hy is stoot sommer vir my so trolle en hy sê, maak hom vol. Ons betaal nie, so, en ons kom daar en ons het die aand lekker gekeier. En op so werk het uit dat het ek en hy oor is aan die einde. En dis wanneer ons altyd diep gepraat het, oor die seer van die lewe. Johnny, het dan nie van my, my MP en Sandra, ek het nie gebede so erg nie. Ek is regtig jammer, ek het dit nie gesien nie. En ek gaan vir die rest van my lewe daarmee moet lewe. Maar ek was lief vir hom. En hy het opgestaan daar so en so rondgekyk en so regheid en droog soos wat hy kan sê, Jason, vandag gaan ons al hierdie drank opdrink. En ons het nabij gekom, hy het sommer nader aan 2 bieren so gespuit. Maar julle, as ek vir hy kan onthou in 1 woord, of kan opsom in 1 woord, is het vreesloos. Vreesloos op die rugbyveld, vreesloos op die jagveld, vreesloos in die bokskruit, vreesloos op die hoogste pieke van die Skyran, vreesloos in sy vriendskap. Kijk, hy het nie 2 keer gedink, as iemand iets aan sy vriende doen, dan sal hy bolle rol. En vreesloos in sy liefde en respect vir sy ouers en skoonouers. Ek en hy het menigte male oor dit gepraat. Net die dankbaarheid, om MP na sy bachelors in Namibia. Ons het op die vliegtuig teruggesit en hy kon net vir my sê hoe dankbaar hy is, vir wat oom alles daar naweg gereel het. En Tannie Sandra, altyd recht, het my gesê, Tannie, hulle was altyd recht met alles. Kosblikke was gepak, en hy het vir my gesê hoe dankbaar hy is vir Tannie hulle, en hy was baie lief vir Tannie hulle. En het is ironies as mens dink, grafsteen het 2 datums op. Die geboortedatum en die datum wat jy oorlede is, en jou lewe word opgesom deur daai 1 streepie. Haai se streepie was in bold, hy het 200 km/h gelewe. Maar Inelie, die ene wat hy definitief vreesloos was, was sy liefde vir jou. Ek en hy het gespog en gesê, ons kan nie glo, ons het sulke goeie vrouens gekry nie, ons het sulke 2 vuil groot mans wat slordig is en ons het sulke goeie vrouens gekry en hy het vir my net gesê, het was niemand anders as jy nie. En ek kon het sien in sy oë. En van my en die se kant af en van die familie se kant af, wat ons net sê, die gat wat hy in is, is nie diep genoeg vir een dochter van Christus nie, en daar is een pad vir jou uit, en ons allemaal is hier so saam met jou, en ek en die is los vir jou lig aan daar in Andy, en ons deur is altyd oop vir jou, as jy vir haai mis, kom keier vir ons, kom ons praat oor om, geniet om. En so ek hierdie week nou besit en denk wat ek moet skryf, dus het as een haai in my oor fluister, ek moet toch net dankie sê vir die tannies wat die koeke gebak het, en so dankie tannies, ons waardeer het. So ons is baie lief vir julle en sterkte, ons is saam met julle deur hierdie. Haai, my vriend, waar begin mens vandag? Hoe sê mens iets oor iemand, as jy nog nie beplan het om hier voor te staan nie? Daar is nog soveel wat ons allemaal saam wou doen. Die Namibie trip wat ons al 2 jaar uitstel. Ons 2de oksbekker wat al gereel was. Ek wat nog nie op my gewig is nie en jy het beloof om my maar te kry. Dankie vir al die lach, saam oefen en geselsies oor 'n bier as een van ons nie 'n lekker dag gehad het nie. Of 'n oproep om net te hoor hoe dit gaan. Vir jou familie en vriende wou jy net die beste gehad het. Dankie dat jy bereid was om altyd die bokke af te slag op die jagtrips terwyl ons ander net sit en kyk. Jou pypreek in ons braaikamer en die karaoke sessies gaan ek baie mis. Haie was een van die persone wat die minste kon sing, maar die meeste daarvan gehou het en geniet het. Ons het jou en Inelie se huwelik bewonder, die mooie manier hoe jy met haar gewerk het en haar lief gehad het.
Al was jy hierdie sterk man, was jy nog steeds baie bang vir jou vrou gewees. Haie, die gentle giant, soos jou New Horizon collega's jou beskryf het, nooit jou drinkklaar gedrink as Inali wou ry nie. Jy het soveel respect vir jou vrou gehad. Ons as vriendekring het opgekyk na jou as mens. Ek gaan die onbeplande braaisessies net so mis as jylle kom soetoe lesse kry het oor kan die pad. Almal kan sien aan die terugvoer op Facebook wat se indruk jy op oud en jonk gemaakt het. Jy was geliefd as mens gewees. Ons sal mooi na Inali vir jou kyk. Rus en vrede tot ons weer ontmoet. Sandra sê, ek sal hierdie kan doen nie, maar ek gaan nou grappies vertel, want dit is toch wat al my dier al die moeilike tye in my leven kry. En toe hy in my klas instap as 'n 15-jarige, hy was gelukkig dat ek het ek vir hom skool gegee nie, maar het ek nooit gedink dat hy stout gaat, wat as jy om pauze toesluit in die klas omdat hy stout was, as jy na pauze terugkom is hy nie meer daar nie, want hy het dier die venster geklim, geloop op die balkonnetjie, oor die dak, en dan was hy pauze weer gaan speel. En op 40 days, toe ons uitkom in die personeelkamer uit, toe sit daar jy met sy schoolbank en sy stoel bo op die dak van die school, en hy gevat, en hy was bezig om afkondigings te maak, en die school het maar nie daar gestaan en gesê, dis jy los, om maar nie dat hy klaar maak. So, daai stout gat, het was ek nie toe besef, ek gaan die voorreg hê dat hy my, dat ek sy sissieskap gaan deel met Sandy nie, en as ek een funny hoekie op het, sê my, Bie, wat so korrig hoekie ek jy daar op? En ek het gedink, ek lyk baie oulik met my mis hier in die winter en al my bee. En as ek iets ek bietjie comments doen, dan sê hy, nou is jy regte kamboetie, jy moet focus. En, ach, daar is soveel stories. December toe ons op Henties was, het hy die plaaikie ding gehad met die uitdaand. Ek weet nie of julle dit geweet nie, maar dan steek ek die plaaikie weg, en hy speel, hy is net game, hy loop dan, vertel nog steeds grappies met sy uittand, en hy vat net alles in sy straat, en dis wat ek die meeste gaan mis, is die lach, en alles is a joke, en ek sê vir Inali vir oggend, toe ons daar in die bed sit, ek wil grappies, niemand kon ek wil grappies stuur vir my soos hy nie, ek hoor vir 3 maande niks sê, want ons is een ernstige gesprek, en dan vir 3 maande weer net ek wil grappies, en dan stuur jy vir my boodskap, en dan vir 2 weke antwoord hy jou nie, en dan 11 uur die aand, dan kry jy antwoord op 3 boodskappe, en dit is maar diezelfde. So, dit was ongelooflike voorreg gewees, Inali en die Eibergs, om vir julle te leer ken, ons sou nie vir julle leer ken het, as het die was vir Inali en Huise. En ons het gesê ook die tyd wat hulle breekie gehad het, soos op Friends, het voel, we want a break. En toe het ons allemaal gesê, as die verhouding nie so uitwerkie, sal julle nog steeds familie bly, en toe was hulle nog eers getrouwd. En nou gaan ons familie bly. En ons gaan nog steeds ons Caprivi trip doen, en ons gaan nog steeds alles doen wat ons beplan het, want dis wat hy so wil gehad het, ons moet doen. So die selfde, wat een van die pelle nou gesê het, is leef voluit, want dis wat hy sou doen. Hallo. Ek wil het heel eerst vir hom sê, ek is bitter jammer, ek het vir jou beboete in die wildtuin gemaakt. Was die eerste en die laaste keer wat ek beboete gemaakt het. Hy was een wonderlike kind, en ek wil vandag kom getuig. Hierdie kind sit op Abba Vader se skoot, en ek getuig het vandag voor allemaal van julle, sy hart was reg. Dit was een oomblik van zwakheid. Dit was nie hy nie. Ek is vir hom ongelooflik lief. Maar gaan nou nie hy lief, so ek gaan iets positief af. Dit is positief. Ek gaan vertel, vanuit my geleer van, ma, jy vat gat, dan kyk ek kom en wat beteken jy vat gat? Ek het paar keer, dan sê ek, haie. En so het ons ook al sy maniertjies aangeleer. Jy is in die fout, dan het ek gedink, Inali is swanger, maar dit het toen nie dit beteken nie. Hy het ons baie dinge geleer van die lewe, en ek wil vandag sê, dankie, dankie. En Pia, Sandra, jy het ongelooflike seun groot gemaakt. Sandy, het die beste boetie ooit gehad. My kind, ons gaan nie uitkom, die wieses gaan nie vir ons los nie. En dankie vir allemaal wat jy is. My kind, jy was my hart. Ons is lief vir jou. Inali, ek is so jammer vir jou. Weet jy, ek wil julle nou vertel wat ek in die
Eibergies met mekaar die eerste keer gezien. Dit was by, in toe hulle nog in Harry Smit was. Hulle is net 1 jaar ouder as my dogter en hulle het saam ballet gehad. Toe was hulle in hulle tutus gewees, nee. En weet jy, as 'n pa het ek al so baie gewens, ek kan dit doen en ek wens vandag ek kan dit vir jou doen. Ek wens ek kan vir jou en vir al my net weer 'n tutu aantrek en julle net weer kan vashou in al die seer wat daar is, net kan wegvat. Maar die Jesus sal dit vir julle doen. Kan ek maar vir hulle vertel van haaie? Sit dans. Kan ek maar vertel? Ag Jesus, dis my die mooiste storie, nou die dag toe stroek nou by Ina lees, toe sy swaar seer. Nou hy huil sy, nou so tussen haar tanden, dan sê sy vir my oom, weet oom, hy het elke oggend met sy onderbroek vir my gedans. Ag Jesus. Weet julle, ek is so bly ons het geleentheid gehad, en dankie vir elkeen, elkeen wat ietsie kom deel het, dit kos moed. Maar anders as dit, is dit nie, het kon ons nie regtig fokus op dit wat hy vir ons beteken. En ek bid regtig dat julle die troos in die Here sal ervaar. Ek wil graag hê ons moet afsluit met hierdie lied. En dit is 'n moeilike lied om eintlik om te sing. Die lied is een van Bethel, dis I Raise a Hallelujah. En partykeer die suiwerste vorm van lofprysing is nie om die Here te loof as dit met jou goed gaan nie. Want dis verskriklik maklik. Dis om die Here te loof as dit met jou sleg gaan. As jy nie rede het nie, want dan loof jy die Here nie vir wat hy doen nie, maar vir wie hy is. So kom ons sluit met hierdie lied af en dan gaan ek die seën uitspreek. Ek wil so reël en ek gaan dan die draers aankondig wat die kus vir ons gaan uitvat. Ek wil dan vra dat ons sal bly staan as ons klaar gesing het, laat die seën ontvang het. Ons gaan uitgaan en dan gaan ons daar by die kar gaan ons die kus insit en ons gaan daar gaan jy geleentheid kry ook elkeen om van haar afskeid te neem. So geliefdes, maar ek wil hê kom ons sluit dan af met hierdie lied I Raise a Hallelujah. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. Yeah.
Liefdes, ek wil vraag dat die volgende persoon is om vir ons sal kom recht staan vir, om die kus vir ons uit te vat. Inelie en Marley, Vernay, Sanlie, Jolandi en Adriaan. Adriaan, ja. Geliefdes, ek wil graag die seën van die Here hier uitspreek ook oor julle en daarmee wil ek die troos van die Here ook vir julle gee. Ontvang die Here se seën. Here, mag u ons seën met u teenwoordigheid. Mag u ons seën met die wete dat u genade altyd genoeg is. En Here, mag u ons seën dat ons met die oë van ons hart sal weet ons krag is in ons swakheid, want ons krag is by U. Amen. Is nie die einde, vertel ek myself. Dis net seer vir 'n oomblik. Die idee van wat almal sou dink, is te veel en met rede. Ek het iemand nodig, nou meer as ooit. Ek kan onthou, jy het beloof. Ek vernietig my siel, ek sal moet vorentoe strewe. Ek het aanhou sing, al was het seer, en ek het als vergeet en oorprobeer, en ek het aanhou bid tot ek kon glo, en ek het vergewe.
Ek sien in my geest die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom my weer. Hy is koning, altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof om prys om halleluja. Syne slaan op dromme en kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om prys om halleluja. Loof om prys om halleluja. Thank you.